Ons word soms gekonfronteer en in 'n situasie geplaas waar daar van ons verwag word om te reageer, om te antwoord op die regte manier. En dan veral met betrekking tot die geloof van die Here en ag, daar is so baie aspekte waarop mense dikwels vrae vra en eerlik antwoorde wil hê. Nou, ek dink dit is noodsaaklik dat ons as gelowiges bereid moet wees om 'n antwoord te gee, gereed ook om dit te kan doen. En 1 Petrus 3 vers 13 tot 17 gee vir ons 'n bietjie 'n aanduiding van hoe dit behoort te gebeur. Daar word gesê in hierdie gedeelte van vers 13: Wie sal julle kwaad aandoen as julle julle beywer vir wat goed is? Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Maar doen dit met beskeidenheid en met eerbied vir God. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat julle oor julle goeie lewenswandel in Christus belaster, daaroor skaam kan kry dat hulle kwaad van julle gepraat het. As dit die wil van God mag wees dat julle moet ly wanneer julle goed doen, is dit beter so as om te ly wanneer julle kwaad doen. Nou hier word 'n paar dinge gesê wat oënskynlik bietjie teen mekaar praat, maar die basiese beginsel hier gaan oor verantwoordelike optrede teenoor ander mense. En die antwoorde wat geëis word, is soms nie op direkte vrae nie, maar net oor ons optrede. Mense verwag van ons om op die regte manier op te tree en in daardie opsig ook 'n regte antwoord te gee. Want wanneer ek in 'n winkel instap en daar is dalk iemand wat my ken, sal hy na my kyk en my optrede evalueer. En daarom moet ons altyd bereid wees om die antwoorde wat ons verskaf, of dit nou deur woord of deur daad is, dat dit tot eer van die Here sal wees. En as dit dan sou daarop neerkom dat dit nie aanvaarbaar is nie en dat ons as gevolg daarvan beskinder word, dan is dit ook goed. Mense hoef nie altyd met ons saam te stem nie, solank ons eerlik en met integriteit onder mekaar optree. En loop mooi.